Afrikaanse kinderstories. Geskryf deur Henny Reyneke. Voorgelees deur Karen Botha en Johan Bester. Hierdie audioboek bestaan uit 21 kort Afrikaanse stories vir kinders. Die stories behoort reg te wees vir kinders van so 4 tot so 10 jaar oud. Die meeste van die stories gaan oor diere, maar daar is 2 wat oor kinders gaan. Daar is geen wrede, vulgêre of bangmaakdele in die stories nie. Die stories is redelik realisties behalwe vir diere wat kan praat en een storie van 'n ruimtemannetjie. Die stories gaan nie oor hekse, towenaars, monsters, spooke, zombies, oorlog, geloof, politiek of bizarre en vreemde goed nie. Eendag loop Karel die krimpvarkie op 'n paadjie deur die bos. Langs die pad kry hy 'n luiperd. "Haai krimpvarkie, wil jy saam met my speel?" Karel kyk na die luiperd. Dis 'n groot kat met 'n wilde kyk in sy oë. En daar is niemand anders daar naby nie. "Nee dankie luiperd, ek kan nie vandag saam met jou speel nie," en Karel stap aan. Een entjie verder is daar 'n jakkals langs die pad. "Wil jy my maatjie wees?" vra die jakkals. Karel kyk na die jakkals. Hy lyk nogal honger. En daar is niemand anders daar naby nie. "Nee dankie jakkals, ek het nie nou tyd nie. Jy gaan nie so maklik van my af wegkom nie," sê die jakkals en spring voor Karel in. Karel rol homself in 'n bolletjie toe. Die jakkals probeer hom met sy neus omrol. "Eina!" skree die jakkals toe een van Karel se penne sy neus steek. Hy los toe vir Karel uit en Karel stap aan. In die pad is daar 'n skilpad. "Kom lê hier by my," sê hy. Karel ken nie eers die skilpad nie en daar is niemand daar naby nie. "Nee dankie skilpad, ek moet gaan." Karel stap om die skilpad en gaan verder. Op 'n klip langs die pad sit daar 'n bobbejaan. "Haai krimpvarkie, kom ons gaan vang kattekwaad aan. Dis groot pret." Karel kyk na die bobbejaan. Karel is eintlik 'n soet kind en hou nie daarvan om moeilikheid te maak nie. "Nee dankie bobbejaan, ek het ander planne. Ek vat nie nee vir 'n antwoord nie," sê die bobbejaan en hy wil vir Sample complete. Ready to continue?